Mense weet ook nie, daar's verskillende knoppe, maar baie mense gebruik verskillende. As jy kry, mense kry die Palomar knot, fisherman's knot. Almal is maak nie saak vir my nie. Ek gebruik gewoonlik die fisherman's knot, maar ek doen hom 'n bietjie ekstra, right. As jy hom aanknip sowel as sowel die hoek enige plek. Ek sal op 'n ander dag die hoek knoppe maak. Dat dit maklik werk. Nee, hier steek hom deur jou dinge se gaatjie. Trek ek 'n lang loop stertjie uit. Maak 'n loopie daar binne jou vingers, jy druk hom vas, jy druk hom 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 keer om. Steek hom deur daai loopie. Dan sien jy maak 'n loopie daar. Ek trek hom hier dan vas, ek steek hom weer 'n keer deur. Trek hom styf. Set hom. En daar gaan jy. Klein knoppie vinnig. Vinnige knoppie. Aanknip sowel op die hoek. Gewone sowel, maak nie saak waar nie. Vinnige knoppie, en hy is klaar. En daar gaan jy. Daar kan jy vis vang. Jy hoef nie bekommerd te wees hy gaan breek nie, want hy sal nie breek nie.